In vandag se avontuur, kerke. So ek dink kom ons begin deel 1 van die video waar Michelle moet sê wat sy verwag hoe die NG Kerk gaan wees. Nie veel nie. So nou met ander woorde, jy verwag 'n baie boring experience. Ja. Ek verwag 'n orrel. 'N orrel, okay. Ek verwag gesange uit 'n boek uit. Soos, ek verwag 'n mooi story. Ek verwag nie enige iets wat vir my gaan laat anders na die wêreld kyk of 'n moment gee van En dan na die kerk moet sy sê hoe dit vir haar pas. En dan doen ons dieselfde met CRC later vanmiddag. Ek gaan jou uitnooi om sommer net so te sit. Dan sing ons saam in die voorsinggroep en Peer, soek allereerst die Koninkryk van God. Okay, so ons het nou net uit die NG Kerk uit ontsnap. sy lyk baie verskrik. So Michelle? Sien, ek dink ek moet 'n moment vat om te proses. Want ek wil nie krities wees. Dit is baie rustig. Dit is baie... This is a school weapon. Mense, daar is baie verskillende mense in die wêreld. Baie. Nee? En wat vir my 'n impak in my lewe gaan maak en wat 'n impak in daai oom se lewe gaan maak, is probably twee verskillende goed. En ek dink, dis nie my plek om te sê waar en hoe God kan en nie kan werk nie. Ek kan nie mos nie limits gaan stel nie. En my ervaring is iemand anders se ervaring. Dis mooi gesê. Ja. So ek wil dit nie kritiseer. Maar dit was 'n mooi preek. Ek hou van dat hy die storie geniet. Dit was... Die teologie was hy. Ja, maar dit is baie teaching. Dit is baie... Weet ek, ons is weer baie gewoond aan preaching, nie teaching. Mm. Teaching doen jy by die huis as jy jou eie Bybel lees. Cool. Nou ja, stay tuned vir deel 2. Ja, so dis nogals baie... So dis nogals soos baie... En daar hier mag my nie los. So, wat is jou verwagting? Ek kan nie onthou of ons het wel op die video gesê het en of ons het net van mekaar gesê het nie, maar dit is baie belangrik om te bevestig dat hierdie is nie om mekaar of enige kerk te kritiseer nie, hierdie is net om jou experience te deel. My verwagting is dat ek baie uit my comfort zone gaan wees. Ek verwag dat mense gaan sing en hande in die lig en halleluja en amen en baie klap en baie spring en baie skree. Ja, hierdie om te sien hoe jy is in die environment, want ek het dit nog nooit obviously gesien om ervaar nie. Ek is excited oor die tegniese deel. Ek is excited om te sien die kameras en die ligte en die klank en die multimedia screens en ek is excited om te sien hoe hulle dit alles in mekaar sit. Come on you 30-year-old underpants, keep the Lord the most radical praise that you can. All my life I've had questions. Who, what, when, where, why? Wasting time looking for answers. Dis 20 oor 8. So ons was nou net 2.5 ure in die kerk.
Dit was 'n laat een, dis nie altyd so laat nie. Gewoonlik is dit 7:30 uit. Okay, so kom ons begin by die begin. Dis groter en is meer wow as wat jy kan imagine. Die klank en die beeld en die ligte en die skerms en dis massive. Daar was min kunstenaars in Suid-Afrika wat sulke produksies opsit. Ek moet dit nogal gee, ek is aangenaam verras met wat Pastoor Attie gedoen het. Daar was teksgedeeltes. En dit was applicable teksgedeeltes. Baie verskillendes uit konteks en goed uit, maar die boodskap uit almal uit is dieselfde en hy het dit gevat en applicable gemaak en hoe jy dit moet gaan vanaand. Ek dink baie kritiek wat ek gehoor het teen CRC is die gelding, soos mense wat hulle karsketels in die mandjies nie goed gooi. Dit gebeur nie. Ek kan vanaand uit my experience uit sê, daar is nie een keer gepraat oor geld of klem gelê op geld nie. Die hele boodskap vanaand het gegaan oor ek wil sê morele waardes. Hoe lewe jou lewe? Wat se tipe lewe? Wat se voorbeeld jy vir jou kinders? In die begin van vanaand se preek het hy gesê almal ouer as 60 sit. Sit niemand nie. Ouer as 50 sit niemand nie. Ouer as 40 sit. Basically twee mense het gesit. Ouer as 35, toe sit ek en Michelle. die ek wil sê 90% van mense daar is tussen 20 en 30 gewees. So ja, twee drasties verskillende style vandag ervaar. Dit was 'n moer van experience. Ek het baie geniet. Die eksperiment, wil ek sê, was 'n groot sukses. Ek dink ek het iets van Michelle geleer deur om dit te gaan doen en by te woon. Enige laaste thoughts? Daar's 'n plek vir altyd. Absoluut, ja. Maar ek glo ook nie net al twee nie. Verskillende kerke. Elke kerk het sy eie mandate. Ja. In die wêreld, Hillsong byvoorbeeld is Hillsong en Elevation dink ek is absolute worship kerke. Dit is hulle mandate. CRC is evangelical. Dit is sy mandate. Hy doen harvest events, hy gaan uitreach mense. Baie mense word nie gewoonlik geplant in CRC nie. Hulle scatter maar hulle gaan iewers na 'n kerk en dit verander iets. Dit is absolute evangelical kerk. Rema is leadership, hulle reis leadership en dan stuur hulle uit om kerke te gaan plant. So, Brian Houston, Pastor Ad, almal kom uit die Rema kerk. Weet, hulle is almal 100 pastor in Collie gewees. So elke kerk het sy plek en sy mandate en sy funksie. Die enige kerk het die hele land verander 100 jaar terug. Iewers het hulle net bietjie vasgehaak. Ja. In plaas van om aan te hou beweeg en wolf het hulle bietjie vasgehaak. Beteken jy kan nie dit ding net hulle moet opbly nie. Nee. Ja, ek dink if anything nou vandag kan ek sê klim uit jou boks uit en gaan experience aan 'n kerk kry. Jy gaan dalk verras wees. Okay, cut.